1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en 8 kettingsteke. Druk ek die eerste ene in en ons sluit met de glipsteek. Dan gaan ons 3 kettingsteke maak in die plek van die eerste langbeen en binnen in hierdie ringetjie gaan ons nog 15 langbene maak. Dis die tweede een. Goed, ek gaan net seker maak of ek genoeg langbene in het. Daai is my eerste 3 kettingsteke wat ek tel as my eerste langbeen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So ek kort nog een langbeen. My 16de ene. En ek gaan in die eerste, tweede, die derde kettingsteek my glipsteek maak en ons rij is voltooi. Ons tweede ronde begin ons met 1, 2, 3 kettingsteke vir ons eerste langbeen en tussen elke langbeen gaan ons 2 kettingsteke maak. Ons gaan dit in elke langbeen van die vorige ronde een langbeen maak en 1, 2 tussenin en in die volgende ene. Ek gaan het nog net 1 keer doen, 2 kettingsteke tussenin en in die volgende een. So ons gaan op die ou einde 16 2 kettingsteek spasies hê. Ons het 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 en hier gaan ons 16de spasie wees. Ek gaan hom eindig met 1 kettingsteek en dan 1, 2 in die derde ene. En as jy al van my vorige video's gekyk het, die rede hoekom ek nou 1 kettingsteek gebruik is, as ek 'n slipsteek maak, 'n glipsteek, skies, dan is daar 1, 2 spasies en lyk hy net so groot soos die ander. Ons gaan nou die volgende rij nummer 3 begin. Ons glipsteek binnen in die eerste kettingsteek spasie. Maak 1, 2 kettingsteke. En ons voltooi net 'n halwe langbeen. Ons hou daai lus en ons doen weer 'n keer so. Trek hom net deur 2. Ons het nou 3 lussies op die pen. En as ons nou haak, dan trek ons hom deur al 3. Hierdie word 'n 3 langbeen groep genoem. En dan maak ons 1, 2, 3 kettingsteke. En in elke spasie gaan ons 'n 3 langbeen groep maak. En 1, 2, 3. Ons doen dit in elke spasie. Ek het nou aan die einde van die rij gekom en ons sluit met 1, 2 kettingsteke. En dan maak ons hierso 'n glipsteek om die derde een te voltooi. Vir ons volgende rij glipsteek ons weer binnen in hierdie spasie. Dan maak ons 1, 2, 3, 4 kettingsteke en in die volgende spasie 'n kortbeen. En 1, 2, 3 kettingsteke, die volgende spasie 'n kortbeen en weer 1, 2, 3 kettingsteke en
So ons het nou 1, 2, 3, 3 kettingsteek spasies. Dan maak ons 1, 2, 3, 4, 5, 6 kettingsteke en 'n kort been in die volgende spasie. En nou begin ons weer, vir hierdie is 1 van die vierkantse sye. Nou is dit weer 1, 2, 3, kort been. En 1, 2, 3, die tweede spasie, en ons derde 3 kettingsteek spasie, en nou maak ons weer 'n 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, en glipsteek. Maak hom reg rondom so. Ek is nou op die einde van die ry. Ek gaan nou die laaste 6 kettingsteke maak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En ons heel eerste ene, in die eerste kettingsteek, maak ons 'n glipsteek. En dan is hierdie ry voltooi. Vir ons volgende ry, glipsteek ons weer eens binne in die eerste spasie. Ons maak 1, 2, 3 kettingsteke. En ons gaan dan 2 langbene in hierdie selfde spasie maak. Want die eerste 3 kettingsteke tel vir 'n langbeen. In elkeen van die volgende 2, 3 kettingsteke, maak ons 3 langbene. By die hoek is dit 'n bietjie anders. Ons gaan daar so 5 langbene maak. Dis 1, 2, 3, 4 en 5 en 1, 2 kettingsteke. Ons trek hom maar so 'n bietjie een kant toe, want ons moet nog 5 langbene hier in pas. Dis die tweede een, derde een, 4 en 5. Nou herhaal ons die ry van hier af, net weer met 3 langbene in elkeen van die 3 kettingsteek spasies. Ons gaan net hierdie ry afsluit met 'n glipsteek binne in die derde kettingsteek en om deurtrek, en dit is hoe ons lappie nou lyk. Hierdie ronde is ons laaste ronde. Ons begin om met 1, 2, 3 kettingsteke en ons werk 1 langbeen in elke langbeen tot ons by die 2 kettingsteek hoek spasie kom. Ek is nou besig om die laaste ene te werk. Ons is nou by die 2 kettingsteek spasie. En binne in die hoekspasie gaan ons 1, 2 langbene maak, 1 kettingsteek en weer 1, 2 langbene. En nou werk ons weer in elke
langbeen tot bij die volgende hoek. Ons gaan nou maar net weer aan. Bij die volgende hoek maak ons weer twee langbenen, een kettingsteek en twee langbenen. Ek gaan nou net my laaste langbeen maak. En in die eerste, die tweede, die derde kettingsteek een glipsteek maak. En daar sy. Die lappie is voltooi.